die laaste paar verse van Kolossense. So wat ek dwars deur Kolossense gepreek en dit was vir ons 'n goeie insaag in 'n gemeente in wie Paulus se lewe ingespreek het. Dat die Here hulle lewe kom aanraak en vir hulle kom help en vir hulle kom motiveer om God se pad te stap. En dan as ons na die laaste paar verse kyk, dan sê mense, magtig, is nie veel in dit nie. En tog is hier so baie in dit vir ons saamgevat. So kom ons lees saam vanaf vers 10. Eintlik vanaf vers 7. Tychicus, die geliefde broer en getroue dienaar en medediensknegt van die Here, sal julle alles oor my omstandighede vertel. Hiervoor stuur ek hom na julle toe, dat julle kan weet hoe dit met ons gaan, en om julle moed in te praat. Hy kom met Onesimus, die getroue, die geliefde broer. Hy is een van julle. Hulle sal julle alles vertel wat hier gebeur het. Aristarchus, wat saam met my 'n gevangene is, stuur groete en ook Markus. Barnabas, weet mooi, is nie Barabbas nie, is Barnabas, se neef. Oor hom het julle reeds opdragte ontvang as hy daar kom. Moet julle hom verwelkom. Dieselfde geld ook vir Jesus wat Justus genoem word. Hierdie twee is die enigste Jode wat met my saamwerk vir God se koningsheerskappy. Want 'n troos is hulle vir my. Epafras stuur vir julle groete. Hy is een van julle en 'n diensknegt van Christus Jesus. Hy bid altyd ernstig vir julle, dat julle as volwasse gelowiges met volle oortuiging en alles die wil van God sal bly doen. Ek kan regtig daarvan getuig, dat hy hom baie oor julle bekommer, en ook oor al die gelowiges in Laodicea en Hierapolis. Lukas, die geliefde dokter, stuur vir julle groete, en ook Demas. Groete asseblief die broers en susters in Laodicea. Groete ook Nimfa en hierdie huisgemeente. Verder, wanneer hierdie brief klaar by julle voorgelees is, met julle sorg dat dit ook in die gemeentes van Laodicea voorgelees word, en dat die een wat julle van Laodicea kom ook by julle sal voorlees. Verder, sê vir Archippus, maak seker dat julle die bediening uitvoer wat jy in diens van die Here aanvaar het. Hier is my groete in my eie handskrif van Paulus. Dink aan julle hier in die tronk. Mag die genade van God met julle wees. Tot sover. Hemelvader, baie dankie dat ons voor U kan neerbuig vanmôre. En as ons hierdie woorde van Paulus leef, dat dit vanmôre sommer so in ons hart kom inspreek. En Here, dat hierdie woorde vanmôre vir ons 'n bemoediging en 'n aansporing sal wees om op te staan, om U pad te stap. En dit bid ek vanmôre, en dit pleit ek by U, in Jesus se naam. Amen. Die tema van vanoggend is medewerkers, of ons kan sê Paulus se medewerkers. Wat is een van die dinge wat by Paulus uitgestaan het, as 'n mens so vanaf vir jou vra, wat van Paulus staan vir jou uit? Behalwe dat hy 'n sendingeling is, en sendingreise onderneem het. Wat vir my uitstaan van Paulus, is dat Paulus het gesoek om te red die wat verlore is. So hy was 'n sielewenner gewees. Hy het uitgegaan om die evangelie te gaan deel, sodat mense by Christus kan uitkom. Hy was ook iemand wat vriende gemaak het. En dis iets wat ons vandag hier vir mekaar kan sê. Is julle bewus daarvan, dat meeste van julle het op 'n weeklikse basis kontak met 68 mense. Is nie iets wat ek uit my duim gesuig het nie. Dis statistieke wat dit vir ons sê. 'n persoon, 'n mens, het raakvlakke met 68 mense op 'n weeklikse basis. Sê ek waar. Ons vergeet dit soms, né? Is ook omdat jy my nie gou op die kampanje toe stuur. Want sy is bekommerd oor hoeveel van hierdie 68 ek raakloop op die kampanje.
en dan kom ek nie gou terug nie. Nee, so 'n bietjie 'n ligte lyn. Maar hoeveel mense gesels jy mee op 'n weeklikse basis? En dan is my vraag, waaroor gesels ons? Behalwe dat die Blouwille 1 week gewen het en die laasnags bietjie verloor het. Maar daar's meer in die lewe as net rugby. Daar's goed wat saak maak. Daar's goed wat 'n verskil maak in mense se lewens. Paulus het in Handelinge met so ongeveer 100 mense kontak gehad, as jy Handelinge deurlees. 100 mense. Dat Paulus het in Romeine 16 alleen 26 vriende gehad. Dit laat 'n mens net so 'n bietjie dink, né? Ek en jy leef nie sommer maar net nie. Ons stap nie sommer maar net rond nie. Ons praat nie sommer maar net nie. Paulus het seker gemaak dat elke keer wanneer hy met iemand praat, dat dit saak maak. En dan sien ons dat Paulus skryf hier onderaan, hier is my groete in my eie handskrif van Paulus. So, Paulus het gedikteer en iemand anders het dit geskryf, maar om te bevestig het hy die groete in sy eie handskrif geskryf. Ja. As ons na hierdie slotgedeelte van hierdie brief kyk, dan sien ons, daar's 'n geestelike ontferming in Paulus se hart oor mense wat in gemeentes is. Wat het ons nou net voor gebid vir Australië? Baie mense op die boeke, min mense woon in die kerk by, min is betrokke. So kan ons sien Paulus se hart en die geestelike ontferming wat daar is. En dan kan ons dit sommer deurtrek tot en met hier by ons vandag. Dat die Here vir ons ook kom uit hierdie brief uit van Paulus aan die Kolossense, vir ons kom aanraak en in ons harte kom inspreek. Nou, die briewe in daardie tyd van Paulus, ek kan nou die Engelse term gebruik wat sê far and few between. Nee, daar was nie baie briewe nie. Nou wil ek amper sê, maar dit was beter as ons posdiens, want hulle het hulle bestemming bereik. Kans is goed dat as jy vandag 'n brief stuur, dat hy nie by sy bestemming gaan uitkom nie, en dalk na so 3, 4 of 5 maande kan jy hom terug onbekend. Dan was hy nooit by die regte adres afgelewer nie. En ek is seker dis van julle wat die slag as jy briewe kry, is daar 'n verkeerde brief en 'n verkeerde posbus ingegooi. En so, is nie waarvan ek praat nie. Paulus het geskryf, maar en ons kan sê, joh, maar hy het baie geskryf, maar as ons na die tydperk kyk, waarin het geskryf is, dan is dit nie eintlik baie geskrifte nie. Maar tog het hy 'n hart gehad, en hy het 'n hart vir mense gehad, om 'n impak te maak. En in hierdie laaste gedeelte het hy klomp mense, wat hy kom bedank vir wat hulle vir hom beteken het onder moeilike omstandighede. Paulus se vriende het nie weggehardloop toe dit met hom moeilik gegaan het nie. Paulus, terwyl hy in die tronk sit, was daar mense wat hom ondersteun het. En nou kan jy so vinnig vir jouself sit en dink, hoe lyk jou vriende? Of mense wat sê hulle is jou vriende? Staan hulle by jou as jy deur 'n krisis gaan? Ontferm hulle oor jou? Dis wat vriende veronderstel is om te doen. As 'n mens sê, ek het 'n ware vriend. Ons kan hierdie vriende van Paulus in 3 klasse of in 3 dele opdeel. En dis waaroor ek vanmôre met julle wil praat oor die vriende van Paulus wat in 3 verskillende kategorieë sy vriende was. En die eerste kategorie wat ons dit kan in opdeel is mense wat by Paulus deur dik en dun gestaan het. En as ons vers 10, 11 en vers 14 gaan kyk, dan is daar 4 van hulle wat ek se name wil uitlig. En hierdie 4 is Aristarchus, Markus en Justus. En hierdie 3 was Jode gewees. Nee. Hulle het
kom uit die Jodendom uit, hulle het hulle bekeer, so hulle het Christene geword, en hoeveel keer as ons net so vanaf terugkom, hoeveel keer is Paulus in die sinagoge vervolg, omdat hy dan kon oënskynlik die wet wil afmaak as niks seggend nie. Maar hierdie 3 manne het saam met Paulus gestap. En dan was daar 'n 4de man wat saam met Paulus hier was, waarvan gepraat word, en dit was Lukas. En nou weet ons dat Lukas was 'n geneesheer gewees. Of ons kan sê Lukas was 'n dokter gewees. En Lukas het genoeg omgegee. Nou weet ons, as daar 'n paar goed wat kom uitstaan, ek wil nou amper die ding al vooruitloop, want dis nou 'n klomp goed wat in my kop is. Hierdie manne was getrou aan Paulus gewees. Hulle was sy mede-reisgenote gewees. Hulle het vir hom ondersteun, want hulle hart was in dit wat Paulus uitgedra het. Hulle hart was in die evangelie, sodat verlore mense tot redding kan kom. Mense, en dit is waarvan ons praat, as ons praat van evangeliese Christene. Dit vat my sommer net so terug na Johannes 3, vers 3. Waar Jesus vir Nicodemus sê, Nicodemus, as jy nie weergebore word nie, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Mense, daar is nie kort paaie hemel toe nie. Wat sê Angus Buchan? So it's not good people that's going to heaven. It is believers. Wat is 'n believer? Wat is 'n gelowige? As iemand wat by 'n punt in sy lewe gekom het, wat 'n oorgawe gemaak het, of wat 'n lewe lei wat aan God welgevallig is, want die woord is eenvoudig. Ek het in die week 'n vers op Facebook geshare wat sê, aan jou vrugte van bekering sal mense jou ken. Die vrug wat jy dra, sal mense weet wie en wat jy is. Ek het nogal vanmôre die temptasie gehad om 'n glas, ek sal nou swart tee daar gegooi het, maar ligte swart tee, dat dit lyk soos whisky. En dit dan drink en dan veel sê, het ek enige autoriteit om met julle die evangelie te deel, as julle my sien drink? Ek raak aan 'n sensitiewe onderwerp, die mense. Maar hoor wat ek vir julle sê. Hoor wat ek vir julle sê. Julle gaan sê, wauw, hier daar regtig iets in Sakkie se lewe gebeur. Dis die goed wat saak maak. Ons moet 'n impak maak. As ons kyk na Aristarchus, hy is bekend as 'n medegevangene van Paulus. Medegevangene, nie omdat hy verkeerd gedoen het nie, maar omdat hy saam met Paulus in die tronk gesit het om vir Paulus te kom ondersteun en dit wat besig was om met Paulus te gebeur. En ons weet dat Paulus het geweet, toe daar op die strand gestaan het en op pad Jerusalem toe, het iemand sy gordel afgehaal en sy hande gebind en het hom gesê, jy gaan sterf. Moenie gaan nie. Wat het Paulus gedoen? Ja, nee, ek sal nie gaan nie, ek gaan nie bly. Hy het gesê, ek weet, ek gaan, want God het vir my 'n opdrag, en God het vir my 'n roeping. En toe hy in Jerusalem kom, het hulle hom gearresteer, en dan die hele ding wat afgespeel het, oor hoe hy gevange, hoe hy in die kaserne, hoe hy oorgeplaas is, en hoe hy hom later op die keiser beroep het. En hoe dat hulle gesê het, as hy op die keiser beroep het, is daar niks wat maak dat ons hierdie man in die tronk kan hou nie. Maar God het vir Paulus gesê, jy sal voor die keiser staan, en jy sal die evangelie aan hulle uitdra. Jesus praat van 'n roeping. Nou kan ons vanmôre sê, gelukkig is dit Paulus se lewe. Gelukkig het dit niks met my uit te waai nie. Ja, God het 'n roeping op elkeen van ons se lewe. God het 'n plan met elkeen van ons se lewe. En dis dit wat ons opnuut moet gaan soek en sê, Here, help vir my om by dit uit te kom. Hierdie man kom van Macedonië af, maar sy hart was saam met Paulus. Hy was saam met Paulus, deur die skipbreuk, deur die, daar op Malta, het hy oornag of oorwinter, nadat die skip gesink het. Wat het Paulus vir die manne gesê op die skip? Maak soos ek sê, nie een van julle sal opkom nie.
Aanvanklik het hulle hom nie geglo nie. En toe het hulle hom geglo, en toe het hulle gedoen wat hy gesê het. En toe het gebeur dit wat Paulus gesê het. Aristarchus was een van daardie manne gewees. Hy het saam met Paulus 'n nou pad geloop en vir hom geondersteun. Hierdie man staan uit as 'n medegelowige en 'n ondersteuner van Paulus. Die tweede een wat ek by wil aanraak is Markus. En Markus kan ons baie gesels oor. Hy's ook 'n Jood. En hy is die skrywer van die tweede evangelie. Markus se evangelie, Markus was nie ou van baie woorde nie. Die boek Markus is kort en kragtig. Hy het nie doekies omgedraai en hy het geskryf en klaar gekry, hy het gesê wat hy wou sê. Hy het nie baie tierlantynkies gebruik om met jou te sê wat hy wou sê nie. Was 'n jong man gewees en hy was die neef van Barnabas. Nou weet ons dat op die eerste sendingreis het Paulus en Barnabas se paai geskei omdat Barnabas nie saam met Paulus gestem het oor sekere goed nie. Maar dit het nie gemaak dat een van hierdie twee nie die pad van God stap nie. Alhoewel Markus en Barnabas neefs was, het Markus saam met Paulus die pad van God gestap. Hy was daar gewees, hy het vir Paulus geondersteun, hy het vir hom bygestaan. Hy was saam deur die hele oefening van die skip wat vergaan het, vrag wat in die see gegooi is. Markus was daar gewees. Markus, Titus, Timotheus was jong manne. Het julle ook kon hulle baie leer by Paulus? Weet julle wat? Paulus het hierdie manne na gemeentes gestuur. En baie keer vir hulle die opdrag gegee om die gemeentes te gaan ondersteun en hulle vertrou, omdat die uitdagings wat in die gemeentes was, die oplossings te gaan soek en te vind en dit te doen. En daai gemeentes kon voortgaan. Paulus het vertroue in hierdie manne gehad. Markus was een van hulle wat Paulus geweet het, ek kan hom vertrou en ek kan hom stuur. En as Markus daar kom, gaan hy, as daar 'n probleem is, gaan hy by die hart van die probleem uitkom en hy gaan die probleem uitsorteer. Daardie gemeente gaan genesing vind, daardie gemeente gaan kom bystaan en het gaan groei. Kan ons sê, as ons praat van gemeentes, dan sien ons kerkgeboue, né? Kom ons sê vir mekaar, sommer net in ons tyd, wat gebeur in die kerk in China? Ek is nou een van daai vrae wat jy kan enigiets antwoord en jy gaan of reg of verkeerd wees wat julle vir my sê, né? Daardie kerk bars uit sy nate uit. Wat is die rede? Is daar baie kerkgeboue? Nee, daar's mense wat harte agter God aan het. Dis huisgemeentes wat aan huise by mekaar gekom het. Die eerste 300 jaar was daar nie kerkgeboue gewees nie, en mense het van huis tot huis, is dit nie wat Handelinge sê nie, hulle het van huis tot huis brood gebreek, en was het saam die evangelie, daar was samelewing gewees, daar was meelewing gewees. En dis die goed wat vir ons net vind, en dan vat ek dit, en ek trek dit weer na die kerk in China toe. Dan is tot vandag die kerkgeboue wat in China staan, is staatskerke, en die staat is baie voorskriftelik oor wat jy preek. En ek kan maar net weer vir julle deel die keer toe ek in China self gewees het, en ek het die Sondagoggend 'n diens gelei in China. Moenie in 'n huisgemeente opdaag met 'n preek van 40 minute nie. Bly by die huis. En ek het daardie oggend 'n uur gepreek, wat vir ons in ons terme is dit baie lank. En toe klaar, toe kyk hulle my so snaaks aan. En wat van die volgende uur? Ons is so bietjie bederf. Ons is so bietjie tydgebonde.
Hierdie mense is so honger na God se woord, dat ons kan nie net vir 40 minute luister na 'n boodskap nie. Ons is hier om na God se woord te luister. Ek het al in verskeie gemeentes gepreek oor ons land, en as die diens langer as 1 uur gaan, staan van die mense op, en hulle staan by die deur uit. Dan vra mense jouself af, waarheen is ons op pad? Maar dit is Paulus wat van Markus en Titus en Timotheus gestuur het, om te gaan, om uit te gaan, om 'n verskil en 'n impak te gaan maak. So Paulus het geloof in hulle gehad. Markus het die probleem uitdagings oorwin. Hy was 'n getroue diensknegt, en een van die goed van Markus, hy het mense bemoedig. Mense, ons kan lank gesels vandag, nee. As daar een ding is van Joe Black, en ek is vanmorgen op 'n Joe Black noot, want ek het gister baie na sy musiek geluister, man, ek het dit geniet. Is nie hoe jy val nie, maar dis hoe jy opstaan. Elkeen van ons gaan val in ons lewens, maar hoe gaan ons opstaan as ons geval het? Om dan mekaar aan die hand te vat en te bemoedig, aan te help. En dit was een van die gawes wat Markus gehad het, was 'n gawe van bemoediging gewees. En baie keer in die kerk die gawe van veroordeling in die tyd waarin ons leef, nee. Ons kyk net waar maak aan een fout dat ons hom kan plat trap. Ons is hier om mekaar te help. Kerk is nie 'n plek vir heiliges nie, is 'n plek vir mense, vir sondaars wat weet dat hulle God nodig het. Paulus het so 'n man gehad wat hy kon uitstuur. As ons kyk na Justus, 'n Joodse gelowige, saam met Paulus gebly, getroue diensknegt. Wie van julle weet iets van Justus? Daar is nie baie geskryf nie. Hy is soos Andreas, nee. Jy lees sy naam, en jy sien dis in die Bybel, maar dis mense wat nie die glamour boys was nie. Hulle het die werk gedoen wat 'n saak maak en wat 'n verskil maak. En Justus was een van daai mense gewees, hy het nie baie roem gekry vir wat hy gedoen het nie. Hy het nie baie aansien gehad nie, maar hy was daar gewees en hy het 'n verskil gemaak. Mense, en dis wat God van my en van jou vra, om 'n impak en 'n verskil te maak, daar waar ons gaan. Waar gaan Justus sy beloning kry? By God. As ons ons roem hier op aarde kry, sê die Bybel vir ons baie duidelik, julle dit klaar gekry. So ons moet nie goed doen, dat mense ons sien. Wat ons doen, moet ons doen, om dit vir God te doen, sodat wanneer ons eendag in die hemel kom, dat ons eerder by God die roem sal ontvang, en die dank sal kry, vir dit wat ons hier gedoen het. En ek kyk so rond, en ek sien 'n ander prentjie. Ek sien hoe dat mense graag die roem wil kry. Ek het nou die dag by 'n jong man gesit, hy sê, Sakkie, weet jy wat? Toe ek jou die dag ontmoet het, het jy nie vir my gesê, ek is dominee Sakkie nie. Hy sê, jy het by my gekom en jy het vir my gesê, mag gaan na my kennis, ek is Sakkie. Hy sê, want dit sal my bybly die res van my lewe. Ek is maar net Sakkie, want ek het worries gehad. Maar ek het genade in God se oë gevind. En God het my geroep om hier te kom staan, nie om te sê, doe hom nie Sakkie nie.
Maar God het my geroep om 'n gemeente te hê wat vir my kom ondersteun en dat hierdie gemeente 'n impak gaan maak in die samelewing waar binne God hierdie gemeente geplaas het. En daarmee mag ons nie ophou nie. Lukas wat uit die heidendom uitkom, aan wie moet ons die evangelie gaan verkondig? Net aan sekere mense? Daar's ideologie wat sê, jy verkondig nie die evangelie aan hierdie mense nie, want dit is so goed, jy gooi die parels vir die swyne. Hulle gaan dit nie vat nie, en hulle gaan nie 'n verskil maak nie. Lukas was een van daardie mense, wat God se woord gehoor het, wat het gevat het en in sy hart gebeer het. Lukas 'n geneesheer, 'n dokter in vandag se terme. En dan sien ons, Lukas, wat het hy gedoen? Hy het saam met Paulus op pad gestap. Lukas het 2 briewe geskryf, hy het die evangelie van Lukas geskryf, en hy het Handelinge geskryf, en hy kon Handelinge skryf, hoekom? Omdat hy saam met Paulus hierdie pad gestap het. Hy het gesien wat doen Paulus. Nou kan ons vra, Paulus, wat het Paulus gesê? As jy my net die doring uit my vlees wil haal. Of, Paulus het gesê, die genade is vir my genoeg. Ek sien nie dat Paulus gebid het, dat God die doring uit sy vlees uithaal nie. Nou, ons kan baie spekuleer oor wat was fout met Paulus. Nou, oorlewering is het miskien dat Paulus baie swak kon sien. Nie goed kon sien nie, want het hy nie vir die Sanhedrin gesê, julle wit gepleisterde grafte. Is net nie soos wat hulle vir Paulus gelyk het met hierdie gewade wat hulle aangehad het nie. Het Paulus die bediening van genesing gehad? Het hy vir mense gebid en hulle het gesond geword? Verseker. Maar self is Paulus nie genees nie. Maar daar was 'n geneesheer op wie God se hart gelê het om saam met Paulus te stap. Saam met hom daar was in Rome om na hom om te sien. Waar pas ek en jy in hierdie prentjie? Waar pas ons in vandag se samelewing in? As ons na hierdie 3 of 4 manne kyk, wat ons sê, wat een van hierdie 4 is ons? Ek het dit 1000 keer al gesê. God red iemand se siel en sit hom op 'n raad dat hy stof vergader nie. As God jou siel kom red het, het hy 'n plan met jou lewe. Mense, ons moet nie ophou soek na God se plan vir ons lewe nie. Jy kan 'n verskil maak. Jy kan vanmôre vir my sê, Sakkie, ek kan nie. Ek sê vir jou, dis 'n leuen van die duiwel af. Jy kan. Dis in jou hande. Ek het al baie keer in gemeentes gepreek en oor Dawid en sê, Dawid het 5 klippies opgetel. Dan kan ek teruggaan na Joe Black se verhaal oor Dawid en 5 klippies. Van die 5 het hy 1 gebruik. As jy vanmôre jou hande so voor jou oophou, wat is die klippies wat God in jou hand kom gee? Om 'n verskil te maak. Mense, jy het iets wat God kan gebruik. En ons mis dit. Ons is hier om 'n impak te maak. Ek en jy is bevoorreg om die evangelie te hoor en om dit met mense te deel en om mense uit te daag om die pad van God te stap. En ek praat nie van godsdienstigheid nie. Ek praat as kind van God om 'n verskil te maak. Wat is die klip wat in jou hand is vanmôre? Die tweede groep wat ek daar wil verwys is mense wat gebid het.
Epafras was 'n man van gebed gewees. Ons kan daar gaan lees in vers 12 en 13. En Epafras, as ons gaan kyk na Kolossense, dan sê ons Laodicea en Hierapolis was binne afstand van so 14-15 kilometer van het af. So die kans is goed dat Epafras ook die gemeentes in Laodicea en Hierapolis gaan plant het. Want Epafras kon nie stil bly oor dit wat met hom gebeur het nie. Hy het uitgegaan en hy het 'n verskil gemaak. Ons kan sê Epafras was 'n tuissendeling gewees. Ons bid vir sendelinge oor die wêreld. Maar ek wil vanmôre vir julle sê, ons het tuissendelinge nodig. Ons het nodig dat God mense kom oprig, wat gemeentes gaan plan, wat aan God die lof en die eer bring. Ek wil julle gesê, Blackaby sê daar's 3 dinge waarteen 'n gemeente homself moet meet. En die eerste is dat hy aan God die eer gee. Dat God sentraal staan, dat Christus sentraal staan binne daardie gemeente. Die tweede ene is dat ons besig is om disippels te maak. Nie bekeerlinge nie. Mense wat die pad van God voluit stap. Nie wanneer hulle lus het nie, volhardend. Die kerk val daarin. Hoor wat ek vanmôre vir u sê. As die kerk besig is met hierdie eerste 2 goed, gaan ons nie sien dat daar 'n kerk besig is om af te taan. Bywoning gaan minder word. En die evangelie boodskap so min krag. Nee, dit is mense wat kragteloos geword het, omdat hulle nie in God se teenwoordigheid leef nie. Die derde ding waarvan Henry Blackaby praat, is maak 'n verskil in jou gemeenskap. As jy hulle boek op die hande op die boek kan sit, flickering lamps, of jy wil hê, ek kan hom in die hande kry. Hy sê, as iemand in die dorp inry, en hy stop hier onder by Q4 op by NG, en hy vra vir hulle, where does the man of God lives? Watter antwoord gaan hy kry in ons dorp? Waar bly die mense van God in ons dorp, as iemand vir 'n pompjoggie daar sou vra? Waar bly die man van God? Kan ons verstaan die impak wat ek en jy veronderstel is om te maak? Mense, en ek wil vanmôre vir julle kom aanmoedig, dat ons mekaar se hande vat, om hierdie pad van God volhardend te stap. Nie op te hou stap nie, nie moedeloos te word nie, nie kragteloos te word nie. Epafras was lief vir Christus, en hy het nie opgehou om die verlossingsboodskap uit te dra nie. Epafras het in 'n gemeente geglo. Hy het in die plaaslike gemeente geglo, en dis hoekom hy in sy omgewing uitgegaan het en 'n verskil gemaak het. Epafras het dieselfde kamer met Paulus gedeel. Hy was saam met Paulus toegesluit. As ons kyk na die inhoud van Epafras se gebedslewe, dan sien ons Epafras het konstant gebid. Hy het vurig gebid. Ag Here, as U wil U nie Australië kom aanraak vanmôre nie. Of het hy gebid, Here, hierdie mense is verlore. Here, wil U nie hierdie siele kom red nie? Wil U nie mense se lewens kom aanraak nie? Dis die verskil. Epafras het ook persoonlik vir mense gebid. Epafras het spesifiek vir mense gebid. Wat het hy gebid? Hy het gebid dat mense geestelik volwasse sal word.
Hy het gebid dat mense die wil van God sal leer ken. Ek het dit gelees en julle kan dit weer gaan lees in die gedeelte. En hy het gebid dat mense by die wil van God sal vasstaan en dat dit in hulle lewens sal tot 'n gestalte kry en dat hulle dit sal uitleef. Waar is ons vanmôre as ons daarvan praat? Die derde groep mense waarvan ek vanmôre wil praat, is mense wat afgedwaal het. Ek wil vir julle sê, ek het al baie keer gesien hoe dat mense 'n oorgawe maak en hoe dat hulle die pad van God begin stap en hoe dat hulle wegraak. Ek het so 'n broer wat in Pretoria bly. Hy het so 'n bietjie meer as 'n jaar terug vir my gesê, Sakkie, ek kry skaam as ek na jou kyk. Ons het saam tot bekering gekom. Hy was die laaste jaar nie in die kerk nie. Sy kinders se lewens is in 'n gemors. Waar begin dit? Pa, by jou. Jy moet 'n impak maak. Demas word spesifiek genoem, want Demas het die wêreld liewer gehad as wat hy vir God lief gehad het. Ou vertaling sê, en Demas het die teenswoordige wêreld liewer gehad as vir God. Waar lê ons liefde vir môre? Waar lê ons liefde vir môre? Kom ons wees vir môre net met onsself eerlik, nie eers met iemand aan, net met jouself. Waar lê jou liefde vir môre? Mense, dis 'n vraag wat ek vir myself ook moet afvra. Ek wil nie hier staan en sê julle nie. Ons, inklusief, ek by dit ingesluit, moet gaan staan en vra, Here, wat is vir ons belangrik? Demas het gedink, hy kon 2 Here dien. Maar die Bybel sê vir ons baie duidelik, jy gaan dit net regkry om een te dien. Net een. Ons moet nie illusies hê nie. Daar's nie 'n goue middeweg nie. Daar is nie. Demas het 'n besluit geneem. En dan kan ons vanmôre vir mekaar sê, hy het die verkeerde besluit geneem. Miskien is jy in Demas se posisie vanmôre. Miskien moet jy vanmôre by die punt kom om te sê, Here, help vir my. Ek kom staan voor U. Help vir my om 'n regstelling te maak. Dan gaan die kerk anders lyk. As ons dit alles by mekaar bring. Bediening is nie wat ek vir God doen nie. Bedieningsleiers is nie wat ek vir God doen nie. Dit is wat kan God deur my doen. Wat kan God deur jou kom doen? Ek wil vanmôre vir julle sê, jy moenie hier sit en sê, ek het niks nie. Hier staan vanmôre 'n man in hierdie kerk voor julle, wat 'n introvert is, wat nie voor mense kon praat nie. Maar God het met hom gepraat. En ek
wil vir julle vanmôre kom aanmoedig. Kom ons vat mekaar se hande. Kom ons stap die pad van God. En ons kan vanmôre vir mekaar sê, ons het mekaar nodig. Christus het dit wat ons nodig het. Die volheid van God is in Christus. As die volheid van God in Christus is, dan kan ons vanmôre vra, Here, help vir ons om in Christus te wees, want dan sal ek en jy die volheid van God in ons hê. Mag God vanmôre vir jou kom vashou, en mag hy vanmôre in jou hart kom inspreek, en vir jou kom aanraak. Die een ding wat ek vanmôre vir julle kan sê, maar nooit in God se liefde vir jou twyfel nie. Nooit. Nooit. Mag God vir julle kom optel. As ek hier staan vanmôre, die een ding wat God in my hart vir my gegee het is 'n herdershart, is om net vir julle so te vat en vas te hou vanmôre. Mag julle God se liefde ervaar. Sy ontferming, sy vergifnis. En mag God vanmôre vir jou kom optel. Hemelvader, ons eer U in hierdie oggend. Dankie dat ons diep voor U kan neerbuig. Here, dankie dat ons afhanklikheid opnuut van U kan bely vanmôre. U is God, U is wonderbaar. Dankie dat Christus vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Here, help vanmôre vir ons om nie te kies dit wat Demas gekies het nie. Help vir ons om te kies wat reg is in U oë. Here, wil U elkeen vanmôre hier kom vashou en wil U in harte kom inspreek. Hemelvader, ek kom bid dit en ek kom pleit dit vanmôre en ek kom vra dit in Jesus naam.